Goeiemôre gemeente. En baie welkom by vanoggend se erediens. Ek hoop regtig dat vanoggend se erediens ook vir elkeen van ons goed sal wees in die sin dat ons die Here hoor. En dat ons hier kan uitgaan met 'n nuwe opgewondenheid en dankbaarheid oor sy teenwoordigheid en betrokkenheid in ons lewens. Net die volgende afkondigings boom behalwe dit wat julle reeds by die deure gekry het. Ek wil graag vir Franco Abrams baie welkom sê vanoggend by ons in die gemeentehuis van Feba Radio, en hulle het vanoggend 'n geleentheid, of hy het vanoggend 'n geleentheid om tydens die kersritueel vir ons iets te sê van die werk wat hulle doen by Feba Radio, die hele evangelisasie aksie wat deur middel van die radio gedoen word. Franco, baie welkom by ons, en ons sien uit daarna. Liewe gemeente, as daar nuwe intrekkers by ons is, wil ek tog maar weer vra dat julle asseblief na die erediens by die saal oorkant, as ons daar gaan tee drink, by Bart en Anita Cronje sal aanmeld. Hulle sal graag vir julle wil ontmoet en vir julle wil verwelkom, so onthou dit. Dan is hier lyste vir volgende jaar se program vir 2015. Ek het gevra, ek weet nie wat is die idee daarmee nie, maar ek het gevra dat ons dit by die deure gereed sal hê net nou na die erediens. Dit gaan oor blombeurte, oor gasvryheidsbeurte ensovoorts. Kyk 'n bietjie na die lys, en as julle vir ons kan help, stip dit net vir ons aan daar, en die kerkkantoor sal met julle praat. Baie dankie daarvoor. Dan, liewe gemeente, is dit vanoggend die laaste keer dat ons kan stem oor die verandering aan artikel 1 van ons kerkorde. So ek wil maar vra dat na die afloop van die erediens, dat julle baie welkom is, die van julle wat nog nie gestem het nie. Die stemmerij is hier agter in die konsistorie, is dit ingerig. So doen dit asseblief vir ons. Ek wil graag ook baie dankie sê vir ons kantoorpersoneel wat die afgelope tyd gedurende die stemproses regtig vir ons baie groot werk gedoen het om die hele proses mooi netjies te laat loop. Baie dankie, baie groot dankie, julle het regtig baie tyd en energie ingesit om dit vir ons maklik te maak. Dan dinsdag aand, liewe gemeente, hou ons die tweede kerkraadsvergadering, waar tydens die kerkraad dan ook hulle stem sal uitbring. Ons het 'n eerste vergadering gehad waarin ons goedkeuring gegee het vir die stemproses, en dan bring ons nou ons stemme dan ook uit dinsdag aand tydens die kerkraadsvergadering. Dan oor die dankbaarheidsoffer. November is gewoonlik ons maand vir dankbaarheid. Dankbaarheid is 'n eg menslike eienskap waardeur 'n mens die grense van jou selfgerigtheid deurbreek en begin raak sien wat ander vir jou gee en beteken, en natuurlik ook wat jy vir ander gee en beteken. Ons wil baie dankie sê vir die Here vir sy seëninge. En een van die maniere waarop ons dit doen, is om iets van ons materiële seëninge waarmee die Here ons seën, terug te gee en terug te ploeg in sy koninkryk. Sluit nogal aan ook by ons teks van vanoggend. Ons mikpunt vir die dankbaarheidsoffer hierdie jaar is 1.275 miljoen. En ons wil baie dankie sê vir die 125.000 rand wat reeds ingekom het. Dan wil ek graag vir Wernig Meyer 'n geleentheid gee om iets te sê oor die skemerpiknik van die 29ste November. Wernig, as 'n mikrofoon daaronder. As hy, ek dink so, as hy almal kan my hoor, ja. Ek kan amper nie glo nie, vanoggend toe ek hier na toe ry, dink ek 'n jaar terug toe staan ons hier, kom met die fietsie daar van agteraf, toe ry die dogtertjies met die fietsie hier in, om allemaal te nooi na ons piknik toe die einde van November, die kerkse jaarlikse piknik. Ons wil regtig julle allemaal uitnooi namens die jeug om saam met ons te kom. Ons gaan dit so klein bietjie verander teen verlede jaar. Verlede jaar was die oggend piknik, en toe was dit bietjie warm gewees en die ouens het bietjie swaar getrek, toe sê ons, weet jy, ons gaan dit hierdie keer is skemer kelkie piknik hou. En so ons gaan so van 4 uur af so staproetjie het in die berg uit waar mense kan bietjie loop en daarby by Roosboom die see kan bekyk en Tafelberg en fotos neem en so aan, en dan 5 uur begin ons met die piknik, en dan is daar hierdie jaar 'n verrassing, dan gaan Kersvader so 'n draaitjie daar kom maak en vir die kleintjies iets uitdeel en so aan, en dan
kan almal lekker sonsondergang geniet en soms kom eet. So ons wil net vir julle asseblief uitnooi om ons om saam te kom. Ek dink vir julle was 'n ongelooflike sukses en dink ons kan al die kos opeet. Dis ongelooflike groot piknikmandjies wat spaar vir ons sponsors. So ons het so 'n bietjie geld insamelingsveld tot vir die jeug ook dat ons tog nie hulle paar dinge aanpak. So ons wil asseblief hê en julle hartlik uitnooi om saam ons te kom. Dankie. Dankie Werner. Baie dankie. Nou, liewe gemeente, die tekst waarmee ons vanoggend stil word is Matteus 25. Ons sal nou daarby kom, maar ek wil graag dat ons stil word met die tekst uit die Ou Testament, Genesis hoofstuk 12, vers 1 tot 3. Dis die tekst wat iets beskryf of vir ons beskryf dat toe God vir Abraham geroep het. Die Here het vir Abraham gesê, trek uit jou land uit, weg van jou mense en jou familie af na die land toe wat ek vir jou sal aanwys. Ek sal jou 'n groot nasie maak, ek sal jou seën en jou 'n man van groot betekenis maak, en jy moet tot 'n seën wees. Ek sal seën wie jou seën en hom vervloek wat jou vervloek. In jou sal al die volke van die aarde geseën wees. Liewe gemeente, dit is God wat ons groet as ons Vader wat vir ons lief het en vir ons sorg, Jesus Christus ons verlosser en Here wat by ons lewens betrokke is ook, en die Heilige Gees deur wie God ons onderrig en leer en help op ons pad deur die lewe. Amen. Kom ons sing twee liedere. Ons sing lied 524, die eerste en die tweede en die derde vers, en dan ook lied 202 vers 1, 2 en 3. 524 vers 1, 2 en 3 en 202 vers 1, 2 en 3. Voortgebring om hier het zijn.
iets vir ons besluit. Hy het ons met sy bloed gekoop, dus hy sy redensmaak. Uit elke stam en taal het hy ons vry gemaak. Sy koninkryk, sy priesterdom, dit het hy ons gemaak. Lof, eer en heerlijkheid, die wijsheid en die kracht, behoort aan God daar op die troon en aan die lam geslaag. Tot in die eeuwigheid, soms die lied laat hoor, die is geken voor al hoor. Gemeente, ek het nou gesê dat ons vanoggend vir Franso Eybrims by ons het van Feba Radio wat vir ons ietsie gaan sê oor hulle werk, so Franso, ons luister graag na jou. Goeiemorgen broers en sisters, het is lekker om vanmorgen saam met u te wees, wanneer ek altijd so uitreid Durban wil toe, dan voel het vir my, gaan so na plaasgemeenskap toe, as u my nou reg verstaan. Ek gaan vanmorgen net vir u een videoclip wys oor Feba Radio. Soos die meneer Jan vroeger gesê het, ek is Frans Saul Eybrims en ek is streeksverteenwoordiger vir Feba Radio in die Weskaap. Ek dink u het al voorheen besoeke gekry van Feba Radio en soos u weet, Feba staan vir Far East Broadcasting Association en ons is 'n internasionale sendingorganisasie wat natuurlik die radio gebruik om die evangelie by die onbereiktes of wel die minsbereiktes uit te kry. Ek wil net noem dat my collega, ons skakelbeampte, Jansa Wessels, is onder by die sentrum en sy het die tafel daar uitgesit met materiaal wat in die afloop van die diens, wanneer jy nog aan thee drink of koffie drink, kan jy maar van die goedjies daar kry. So ek gaan nou vir jy een videoclip wees. Baie, baie dankie. Wanneer moet ons om, jy bedoel, sy nou speel? Ja, so sy nou speel. Frans, so maar, het lyk my, hy steek kort kort vast of hoe? Dit is my bid in die plek staan.
ay pantang. ខ្ញុំថាមកឲ្យខ្ញុំគិតហើយពេលនោះក៏ក្នុងខ្លួនខ្ញុំនេះក៏មានថាអត់សូវធ្វើទុកដូចវិញខ្ញុំនៅឆៅឆាវដែរដល់ពេលនេះព្រះអង្គក៏បានរំងាប់ចិត្តខ្ញុំបានច្រើនហើយពេលអញ្ចឹងខ្ញុំក៏អរគុណដល់ព្រះអង្គដែលបានសង្គ្រោះខ្ញុំមក En so ek wil graag saam met jou bid vir julle werk. Liewe gemeente, die tekst dan vanoggend is Matteus 25. Ons lees die eerste 13 verse daarvan. Ons is nou al 'n hele tyd besig met tekste uit die Matteus Evangelie en dan nou vanoggend se tekst ook weer 'n teks uit Matteus 25 vers 1 tot 13. Here, terwyl ons nou die woord voor ons oop het en terwyl ons hier is om na u te kom luister, bid ons en vra ons dat u ook vanoggend vir ons sal help om te hoor en sal help om te verstaan dat wat u vir ons wil leer en vir ons wil sê, en ons vra Here dat dit 'n verskil sal maak in ons lewens, dat U 'n verskil sal maak, dat U woord 'n verskil sal maak, dat U gees 'n verskil sal maak in ons lewens, sodat daar ook 'n verskil kan kom in ons gemeenskap en in ons wêreld. Amen. Dan sal dit met die koninkryk van die hemel gaan, soos met 10 meisies wat hulle lampe gevat het om die bruidegom te gaan inwag. 5 van hulle was onverstandig en 5 verstandig. Die onverstandiges het hulle lampe gevat, maar nie ekstra olie met hulle saamgeneem nie, terwyl die verstandiges saam met hulle lampe ook olie in houers geneem het. Toe die bruidegom lank wegbly, het hulle almal vaak geword en aan die slaap geraak. In die middel van die nag was daar 'n geroep: "Hier kom die bruidegom, gaan hom tegemoet." Toe staan al die meisies op en maak hulle lampe reg. Die onverstandige sê toe vir die verstandiges: "Gee vir ons van julle olie, want ons lampe gaan dood." Maar die verstandiges antwoord: "Nee, daar's nie genoeg vir ons en vir julle nie. Gaan liewer winkel toe en koop vir julle olie." Terwyl die onverstandiges olie gaan koop het, het die bruidegom gekom. Die wat gereed was, het saam met hom ingegaan na die bruilof toe, en die deur is gesluit. Later kom die ander meisies ook daaraan en roep: meneer, maak vir ons oop." Maar die bruidegom antwoord: "Ek sê vir julle, ek ken julle nie. Waak dan, omdat julle nie weet op watter dag en uur dit sal gebeur nie." Nou, liewe gemeente, die tekste wat ons die afgelope tyd gelees het, onder andere ook uit die Matteus Evangelie, was tekste wat, en ons het nogal in die eredienste ook daaroor gepraat, wat weer 'n keer vir ons net duidelik gemaak het dat Jesus praat oor sy koninkryk en die koms van sy koninkryk, en in sy gesprekke met die Joodse leiers, met die mense met wie hy te doen het en so, kom dit baie duidelik deur dat hy bring sy koninkryk in hierdie wêreld in om hier 'n verskil te maak, om dit te verander hier, om dit goed te maak, om dit beter te maak, om mense te help en te ondersteun. Nou, dit sien ons in Jesus se omgang met mense. Ons sien dit in die wonderwerke wat hy doen. Ons sien dit in die manier waarop hy met mense praat. Ons hoor dit in sy preke.
Ons hoor dit in sy gelykenisse, die stories wat hy vertel, die stories oor sy koninkryk en die komende koninkryk van die hemel of van God dan in hierdie wêreld in. Dit is eintlik, ek weet nie of ons dit mooi duidelik gesê het nie, maar dit is eintlik verstommend hoe Jesus die goedheid, die genade, die ongelooflike liefde van God in sy stories, in sy omgang met mense, in sy voorbeeld verduidelik. In Matteus 24 en 25, hierdie twee hoofstukke, ons het nou nie, ons lees nou maar uit die twee hoofstukke, lees ons nou maar hierdie kort 13 verse, maar in Matteus 24 en 25 sê Jesus, daar is ook 'n ander kant aan die komende koninkryk van die hemel of van God. Daar kom ook, sê hy, 'n einde. Daar kom ook 'n beslissende moment. Hy gaan op 'n stadium so terugkom na ons en na ons wêreld toe, dat daar 'n finale beslissing kom. Nou, laat ek nou eerlik wees, ek het nou toe ek begin van die week die teks begin lees, het ek nogal regtig hierdie benouende gevoel gehad. Dit kan ook nou nie, dit is ook nou nie so dat God net genadig is en net goed is en dat hy nou maar net uitdeel en dat hy nou maar net sy liefde gee en dat hy niks van ons vra nie. Daar is 'n kant aan die koninkryk, daar is 'n kant aan die evangelie, daar is 'n kant van God wat van ons 'n beslissing, 'n antwoord ook vra. Ek is nogal half versigtig om te sê, maar laat ek dit maar sê, ek het 'n vermoede dat ons in die laaste tyd, paar jaar, dat ons die goedheid en die genade van God so verkondig het en so verstaan het, dat die klem daar gelê het en ons het nie genoeg klem gesit daarop, dat daar ook 'n ander kant is, dat daar ook 'n beslissende moment kom, dat ons ook daarvoor gereed moet wees nie. Dis waar oor die story gaan. Dis wat Jesus in hierdie 13 verse in Matteus 24 en 25 wil sê, hy wil sê, daar kom 'n beslissende moment, een of ander tyd. En hy wil sê, dit beteken, dat hy as die bruidegom, dat hy as die Here, as Jesus Christus, so na ons toe terugkom, om 'n finale beslissing te kom vel. En van daaruit wil hy sy koninkryk, die goedheid, die liefde, die genade daarvan, wil hy op 'n wonderlike manier in 'n nuwe wêreld en in 'n nuwe aarde vestig. Die punt van die storie is, dat Jesus vra vir die mense met wie hy praat, vir sy kerk, vir ons as gemeente, dat Jesus vra, sorg dat julle gereed is. Sorg dat julle dit ook in aanmerking hou. Sorg dat julle dit weet. Daar kom ook, een of ander tyd kom daar 'n beslissende moment. Nou, liewe gemeente, ons verwag dit teen die einde, maar die realiteit is ook dat mense te sterwe kom elke liewe dag. Hierdie beslissende moment, alhoewel ons dit op die einde verwag, kan ons nie leef asof dit iewers ver in die toekoms lê nie, want die dood het sy eie pad met elkeen van ons. Ek het 'n vermoede dat ons oor die wederkoms van die Here oor die algemeen nie regtig baie opgewonde is nie. Ek dink nie dit is regtig groot prioriteit by ons nie, ek dink nie ons dink baie daaroor nie, ek dink nie dit raak ons vreeslik baie nie. Ek het te vermoede dat die wederkoms van die Here om een of ander rede op 'n verre perspektief in ons koppe en in ons gedagtes lê. En miskien is daar redes daarvoor, miskien is dit omdat daar al hoeveel voorspellings was met datums en dag en so aan, wanneer sy wederkoms sou plaasvind, en mense het dit gesê en ouens wetenskaplikes wat kastig navorsing gedoen het en so aan. En op die ou einde het daar niks van gekom nie, en ek dink op die ou einde laat dit ons, sonder dat ons het regtig wil erken of so wil hê, laat dit ons met 'n soort van 'n traak my nie agtigheid. Dis nie regtig 'n ernstige saak nie.
In 'n sekere sin is dit nogal verrassend, want as ons oor Kersfees dink, is dit 'n totale ander storie. Oor die eerste koms van Jesus is ons baie, baie opgewonde. Ons maak van Kersfees 'n ongelooflike fees. Ons begin al oor Kersfees dink en oor Kersfees preek in November maand, vroeg in Desember. Ons het 'n reeks preke. In die kerk het ons eintlik 'n reeks tekste elke jaar wat iets oor die komende Kersfees sê. En ons maak van Kersfees 'n ongelooflike fees. Ek bedoel nou nie net in ons huise en dit wat ons rondom Kersfees inbou en so aan nie, maar in ons eredienste, die kerkse verwagting, die kerkse opgewondenheid oor die feit dat Jesus Christus na ons toe gekom het. Maar oor sy wederkoms, nie dieselfde opgewondenheid nie, nie dieselfde verwagting nie, dit lê maar vir ons half so, half onduidelik. Nou, liewe gemeente, miskien is een van die redes waarom daar so min opgewondenheid oor Jesus se wederkoms is, dalk dat ons dit verwag as iets wat iewers in die verre toekoms moontlik sal gebeur. Ons is nie seker daaroor nie, ons weet nie of dit nog sal gebeur nie, maar miskien tog ergens vorentoe die Bybel praat tog daaroor. In Matteus 25 vers 31 tot 46 kom keer Jesus hierdie hele gedagtegang by ons radikaal om. Onthou nou, ek het gesê, dis Jesus se profetiese rede, in Matteus 24 en 25, hy is besig om te praat en te verduidelik oor die eindtyd. Hy praat van hierdie 10 meisies, hy vertel hierdie story, hou hulle as 'n voorbeeld voor van wat het beteken om gereed te wees en die bruidegom regtig, die Here Jesus Christus regtig te verwag. En dan sê hy by 25 vers 31 tot 46, maar het lê nie in die verre toekoms nie. Hy sê Jesus het al by vele geleenthede na ons toe gekom. Hy sê hy kom nog steeds na ons toe en hy sal in die toekoms ook nog heel dikwels na ons toe kom. Ons praat nou maar bietjie menslike taal, dit is bietjie meer genadiglik, dis meer goed as wat ek dit nou kan probeer sê. Maar Jesus sê, want julle sal my vra, nou maar, Here, ons word nou genooi om in die koninkryk in te gaan, ons word nou genooi om saam met u te deel in die goedheid en in die genade en so. Maar hoe? Hy sê nie, in sy story, Matteus 25:31 tot 46, want ek was honger en julle het my iets gegee om te eet, en ek was dors en julle het my iets gegee om te drink, en ek was in die gevangenis en julle het vir my omgegee, en ek was siek en julle het my versorg. En dan sê Jesus, en dan sal daar verbasing wees by baie mense, hulle sal sê, maar ons weet nie eintlik daarvan nie. Wanneer het dit dan gebeur? Wanneer het ons dit dan gedoen? En dan sal hy sê, aan die mense aan wie julle dit gedoen het, die mense wat op julle pad gekom het, daar toe het julle dit aan my gedoen. Liewe gemeente, dit is verrassend, dis radikaal. Ons lewe met 'n wederkomsverwagting iewers ver in die toekoms, en ons sien nie raak en is nie bewus daarvan dat die lewende Here elke liewe dag by ons is en dat hy lewend en kragtig na ons toe kom op vele maniere in die persoon van vele mense elke liewe dag op ons pad, en dat hy van ons vra, van ons verwag, doen iets daar. Dis wat het beteken om waaksaam te wees. Dis wat het beteken om gereed te wees. Dis wat het beteken om 'n verskil hier te maak. Die ontstellende van Jesus' story van die 10 meisies is daar was 10 meisies. En al 10 het die bruidegom verwag. Al 10 was opgewonde daaroor dat hy sal kom. Al 10 wou graag saam bruilof vier. Al 10 het hulle lampies gereed gemaak. Al 10 het gaan wag. Op die ou einde was 5, sê Jesus, regtig gereed om hom te ontmoet.
Liewe gemeente, toe ek nou met die tekst sit en toe hierdie gedagtes nou oor my spoel en toe ek nou besef, Jesus praat nie oor iewers ver in die toekoms nie, hy praat met ons oor ons realiteite van elke dag. Toe het dit my nogal nog dieper geraak as wat ek aan die begin van die week die tekst begin lees het. Daar kom 'n beslissende moment. Ons moet dit verreken. Ons gaan nie daarby verby kom. Dit is realiteit. Maar die beslissende moment word nou reeds elke dag bepaal in ons verstaan van die koninkryk van God en in ons doen en late, in ons optrede teenoor mense of ons optrede dan nou nie. Ek het myself probeer troos, ek het probeer sê, jy weet maar die kerk, en ek het dit ook al of in verskeie eredienste het ek dit al gesê, die kerk doen geweldig baie. As ons praat van gereed maak, as ons praat van gereed wees, as ons praat van lampies aan die brand hou, die kerk doen ontsaglik baie om mense te help, om juist dit te doen, om mense wat in die gevangenis is, om mense wat honger is, om mense wat dors is, om mense wat nie klere het nie, om mense wat siek is, te ondersteun, te help en deur die lewe te dra. Ons doen ontsaglik baie. Ek wil my daarmee troos. Ek wil daarmee sê, wel, weet, ons is daarom gereed, ons is redelik gereed. By die vergadering van armoede en sorg, dit is nou die kerk, NG Kerk en die VG Kerkse Dienst van Barmhartigheid woensdagoggend, het ons gesê en ook 'n besluit geneem die kerkse fokus by alles wat ons doen, die kerkse fokus moet nou skuif, meer pertinent skuif na vroeë kinderontwikkeling. En bietjie gekyk, ons het bietjie gekyk die toekoms in oor die volgende 10, 15, 20 jaar, wat kan die verskil wees in mense se lewens as ons nou by kinders in die vroeë stadium van hulle lewens en ontwikkeling betrokke raak. Ek is opgewonde daaroor. Ek dink ons kan met die Here se hulp en genade kan ons 'n wonderlike ding in die verband ook doen. Maar bietjie later in die week toe ek nou daaroor gedink het, het ek ook besef dit is goed, dis mos nou reg dat ons dit so doen. Want ons wil mos, ons moet mos 'n seën vir die nasies wees. Ons moet mos 'n seën wees vir ons gemeenskap en vir ons groter wêreld. Ons moet mos die goedheid en die genade en die liefde van die Here op so 'n manier uitdra. En bietjie later in die week het ek gedink, dis wonderlik want dit pas in by ons doopbelofte. Die gemeente se doopbelofte. As ons by 'n doopgeleentheid by is, dan sê ons verbind ons daartoe. Ons beloof dat ons vir hierdie dooplidmate ook die hande, die vingers van God sal wees, dat ons hulle sal help, dat ons hulle sal seën, dat ons hulle sal opbou, dat ons hulle nie sal te na kom nie. Wonderlik dat ons dit kan doen, dat ons dit kan verstaan. Ek het sommer ook gedink hier iewers oor die naweek, as ons doopbelofte ernstig neem, dat ons regtig ook in die vakansietyd wat nou aanbreek, en daar kinders op straat gaan wees, baie van hulle, want dit is skoolvakansie, en by ons strandpoorde en oral, hoe gaan ons teenoor ons kinders optree? Hoe gaan ons doopbelofte teenoor ons jong mense en kinders nakom? Hoe gaan ons ry, terwyl ons weet, daar is kinders met fietse en met skaatsplanke op ons strate? Ek eis baie keer as ek sien hoe ons oor die geel en oor die rooi robotte gaan sonder om te blik of te bloos. Hoe dink ons oor ons doopbelofte as ek nou maar net vir 'n oomblik daarby kan bly? So liewe gemeente, ek probeer myself troos, ek probeer vir myself sê, jy weet, ons is reg, jy weet. Ons is 'n kerk wat regtig moeite doen met diens van barmhartigheid, ons doen regtig ons plig. Ons gaan uit ons pad uit, ons gee goeie dankoffers, ons dra goed by vir elke aksie en vir elke saak van die kerk, ons is seker reg. Ek kry verlede week per e-pos kry ek die OFRAM verslag wat nou
kort uitgekom het en ek het hom gelees en toe ek hom nou weer wou oopmaak, toe wou hy nie oopmaak, toe mis ek hom nou, so ek gaan nou maar net met u deel wat ek nou kan onthou met die eerste lees uit die verslag. Onlangs een navorsing in die wereld oor ongelykheid in ons wereld wys ontstellende feite uit. Wereldwyd is die gaping tussen ryk en arm besig om so groot te word en so afmetings aan te neem dat miljoene mense se lewens daardeur geraak word. Miljoene mense se vorentoe kyk, se verwagting, se hoop op 'n beter lewe word elke liewe dag verwoes as gevolg van die feit dat die gaping tussen arm en ryk buite beheer geraak het. Hierdie verslag sê, 'n handjievol superrykes in die wêreld besit saam soveel, luister nou mooi, besit saam soveel soos die helfte van die armes in die hele wêreld. Wel, as dit nie ontstellend is nie. Hierdie verslag sê, een van die superrykes van ons tyd besit soveel dat as hy, ek kan nie die bedrag lekker onthou nie, maar as hy, dit kom daar op neer, dat as hy meer as 'n miljoen rand 'n dag uitleef, dan gaan hy 200 jaar nodig hê om sy geld op te lewe. Kom eintlik daar op neer dat hy dit nie met inkomende rente dat hy dit nooit sal kan regkry. Een persoon wat as hy elke dag 'n miljoen rand sou uitlewe, hy nie sy geld sal kan oplewe nie, terwyl miljoene mense in hierdie wêreld elke liewe dag sukkel om siel en liggaam aan mekaar te hou, honger ly, van honger doodgaan ensovoorts. Liewe gemeente, ek wil ons kan ons nie terugsit en sê ek het niks mee te doen nie. Ons moet mos gaan kyk na ons leefstyl. Ons moet ons krities gaan vra oor hoe ons oor die lewe dink. Ons moet ons krities gaan vra oor waarmee ons besig is. Ons moet ons krities gaan kyk oor wat doen ons aan die natuur. Waaruit mense, arme mense, elke dag 'n lewe moet maak. En ons is besig om dit op te slurp en op te gebruik asof daar nie 'n einde is aan die voorsienigheid van ons natuur en van ons aarde. Ek het gesê, daar is 'n kant aan die koninkryk van God wat ontstellend is. Want daar kom 'n punt, daar kom 'n dag, waarop van ons gevra gaan word, of ons gereed is of nie. Maar die dag lê nie in die verre toekoms nie. Die dag is vandag. Die dag was gister, die dag was verlede week, die dag was al 4, 5, 6, 10 jaar terug. En die dag lê nog môre en oormôre en volgende jaar en die jare wat kom vir ons voor. Wat beteken dit om gereed te wees? Om met die oë van Jesus Christus en van God na sy wêreld te kyk en 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde te sien. En so opgewonde te wees daaroor en so gegryp te word daardeur dat ons nie anders kan nie as om radikaal anders te begin lewe. En op 'n manier 'n seën te word vir die wêreld en vir die mense vir wie God wil seën, al wou seën in Abraham se tyd, van Abraham se tyd af. Sodat sy koninkryk kan kom. Met die koninkryk van die hemel gaan dit ook soos met 10 meisies. 5 was gereed en 5 nie.